Hallo almal. Ehm um, ek groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. My naam is Koert Jordaan en my bediening staan op vir Jesus. Ek wil vandag graag 'n paar gedagtes met almal van julle deel. Ehm um, my liewe broers en susters, ehm um, ek kry ongelooflik baie mense wat video's na my toe stuur, mense wat visioene met my na my toe stuur en drome en mense wat sê die Here het met hulle gespreek en die Here sê so en die Here stuur hulle daarna toe en ek wil vandag vir julle sê dat ehm uh, dit het dit het my so aangeraak dat ek hierdie voice note gemaak het juist om die erns van hierdie saak vandag met almal van julle te deel my liewe broer en suster Ek kom vandag opnuut en ek wil begin wat ek hierdie wil ek vandag vir julle sê, as ek vandag 10 Christene, 10 Christene uit jou kerk uit vat of 10 Christene in die direkte persone wat jy mee meng en ek sit hulle voor jou voete neer of ek sit hulle voor jou neer en ek sê vandag vir jou, hier staan 10 Christene voor jou. Watter persoon is vals? Daar gaan jy nie weet wie is vals as jy nie die stem van die Heilige Gees kan hoor nie. Ek kom vandag op nuut en ek doen 'n beroep op ieder en elkeen hier buite wat video's maak en wat in die naam van die Here spreek en jy video visioene ontvang en en drome wil ek vandag vir jou vra dat weet jy wat ons mense ontvang daai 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 voice notes en daai video's en ons stuur dit aan ons bly dit aanstuur maar weet jy wat niemand van ons maak seker of dit wel van die Heilige Gees af kom nie onthou die woord sê dat die dietskaper sal die, die herder se stem kan hoor. Jesus Christus het gesterf sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. En een van daai beloftes is die skape sal die herder se stem kan hoor. My liewe broer en suster en al hoe jy, daar's baie verleidelike geeste hier om ons. Onthou ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Jou jou vyand is in gees. Dit is nie in vlees nie. Maar die Here vir my kom leer dat al hoe jy weet, jy jy die stem van God kan hoor is wanneer jy in gees met God vir God te vra vra en gees 'n antwoord terug ontvang. My liewe broer en suster, dit is ongelooflik belangrik. Weet jy wat nê nee, as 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 iemand 'n leen spreek in die naam van die Here of hulle het visioene gesien of hulle sê God het vir hulle hierdie opdrag gegee en hulle maak hierdie video's en hulle maak hierdie Bybelskrifte, nou kry jy dit en jy glo net alles. En weet jy wat? Wie is die grootste vader van die leuen? Dit is Satan. En al hoe jy kan weet dit is nie van die Here af nie, is wanneer jy met kan stil raak op jou bed of op jou Bybelstudie vir die Here sê, "Here, ek het hierdie video ontvang. Here, ek het hierdie voice note ontvang." Heere, kom dit van u af kom dit van u af en in jou gees moet jy kan vra en jy moet 'n antwoord kan terugontvang van die Heilige Gees af weet jy wat nê nee, daar's 'n groot verskil tussen 'n leen in waarheid. En dan is daar ook 'n groot verskil tussen 'n halwe waarheid en 'n waarheid. My liewe broer en suster, ek kom vandag op nuut en op die einde van die dag, die deeler is net so goed soos die steler. Jy vaar daai boodskap, jy stuur hom aan die hele wêreld vol. En ek kan vandag vir julle een en sê, as jy 'n bevestiging by die Heilige Gees ontvang het dat daai voice note of daai video deur deur die Heilige Gees, deur die Heilige Gees geïnspireer is en op daai persoon se hart gelees om dit te spreek, dit oor hierdie netwerke uit te stuur nie wil ek vandag vir jou sê weet jy wat jy's dwaas en jy gaan soos 'n dwaas gaan jy in die verkeerde rigtings opeindig ek wil vandag vir jou sê weet jy wat sonder die stem van die Heilige Gees is dit net so goed jy gaan na 'n oorlogveld toe sonder 'n geweer my liewe broers en susters dit is die grootste probleem in ons land onder witbrein en swart mense ons luister na mekaar ons luister na ander maar ons luister nie na die Heilige Gees baie mense hoor stem of hulle word gelei deur 'n die gees en dan dit verleidelike geeste ook en die Heilige Gees het my geleë te onderskei met die stem van die Heilige Gees en al hoe jy dit doen is wanneer jy in gees vra en gees se antwoord terug ontvang. Onthou net Satan weet nie wat in jou gedagtes en jou denke aangaan behalwe jy by jou mond uitspreek. Onthou lewe en dood is in jou tong. OK, dit wat jy met jou tong spreek gaan in die gees des riekalm in en almal kan dadelik waar Satan op dit kan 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 hoe kan ek sê kan kan optree. Hy kan hy kan teenstand bied deur dit wat jy sê en so weet hy wat in jou hart aangaan. Ek vandag opnuut en ek ontvang hordes boodskappe, video's, voice notes en ek kan vandag vir sê ek is nie daar vandag te sê daai persoon is vals is dit is nie van die Here af nie en Ek wil vandag vir jou sê, want as ek vandag vir jou sê daai video is vals en daai ou is vals en daai vrou is vals, dan gaan mense op jou inne van die dag, dag en nag aan my deure klop om te kom hoor of daai of daai video of daai voice note van die Here af is of nie. En weet jy wat? Ek wil vandag vir jou sê dat dalk ek gaan vir julle nie die vis gee nie. Ek gaan eerder vir jou die vis tog gee en ek gaan jou leer om die vis te vang. Hoekom sal die Here met my praat? Hoekom sal die Here met ander mense praat en nie met jou nie? En weet jy wat? Die woord sê daar is 'n vloek elke persoon wat na mense luister en nie na God nie. Ja, ons is deel van die een liggaam van Christus wat in elk geval 'n geestelike liggaam is. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Maar op die einde van die dag, die woord sê ook 1 Korintiërs 12 vers 26, as een dit ly, ly almal saam. My liewe broer en suster, hoe moet jy weet, hoe moet jy die pad vorentoe ken? Daar sê Amos 3:7 dat die Here doen niks daarwaas hy dit aan sy, sy dienaars, die profete, uh bekend gemaak het nie. Hoe moet die Here met jou praat? Hoe moet die Here jou gebruik? Hoe moet die Here jou in hierdie lewe uitstuur in hierdie wêreld hier buite? As jy nie oor sy stem kan hoor nie, En dis hoekom ek vandag vir julle sê, weet jy wat? Jy kan hier baie mense, weet jy wat, hoe nader ons aan die tyd van Jesus kom wat hy terugkom, hoe meer valse profete gaan daar wees. Matteus 24 vers 24, waarsku die Here ons. Hy waarsku ons teen mense wat valse Christene, mense wat wat valse profete is, wat selfs die kinders van God sal probeer verlei, maar hy sal dit nie regkry nie. En dis wat ek vandag vir julle sê, die kaf word Die kaf word hoe kan ek sê die kaf word van die koring geskei deur die stem van God. Onthou die woord sê nie almal wat Here Here sê sal in die koninkryk van God ingaan nie. Dan gaan jy wat hierdie videos rondstuur en dan gaan jy sê maar Here, ek het in jou naam geprofiteer. Here, ek het in jou naam siekes genees. Here, ek het in jou naam demone uitgedryf. Dan gaan Jesus Christus omdraai en gaan hy sê, "Wet jy wat gaan weg van my wat ek het jou nooit geken nie." Maar weet jy hoekom? Jy kan nie die stem van God hoor nie. En dis hoekom Jesus het gesterf sodat elkeen van ons die stem van die Heilige Gees kan hoor. En ek pleit vandag by uder en alkom, hierdie om net hierdie goed uit te stuur. En weet jy wat, as hierdie ou se spring, as spring almal in die vuur en almal loop agter. Weet jy wat? Hoekom sal die Here met my praat? Hoekom sal die Here met ander mense praat, nê, nee, en nie met jou nie? En dis hoekom ek vandag, al wat ek vra vandag, dit gaan nie oor wie is reg en wie is verkeerd nie. Dit gaan oor dit wat jy ontvang sits die woord met die woord en al hoe jy dit ontvang is met die stem van God. Klaar om dit met die Heilige Gees te bevestig. Onthou die oordeelsstraffe vergelding kon God toe. Dis nie vir my om te oordeelsstraffe te vergeld nie. Die woord sê so ook nie teen ons as dit vir ons. Maar ek kan vandag vir jou sê daar's 'n groot verskil tussen 'n waarheid en 'n halwe waarheid. En as jy 'n halwe waarheid volg, kan dit jou die plek in die koninkryk van God kos. Dit kan om hier, om die waarheid te sê kan dit 'n groot verskil maak tussen lewe en dood in jou lewe. En ek sê vandag vir jou Maar as jy vandag vir my sê koert ek kan nie die stem van God hoor nie dan het dit een van drie redes. Punt nommer 1. Jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Dan gaan jy vir my sê koert mak is gedoop of jy nou klein of groot gedoop is. Ek sê vandag vir jou, daar was 'n man in Handelinge 8, sy naam was Simon. Hy het ook gelowig geword. Hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Weet jyre hoekom? Omdat hy verstruik was in sonde. All right, sonde hou jou vas. Dit is soos 'n muur tussen jou en die Here en dit was nie hoe vrede dat hy nooit die Heilige Gees ontvang het nie. So ek wil vandag vir jou sê, jy kan 500 keer gedoop wees toe jy baba was, 500 keer gedoop as jy groot is. God is in volle beheer oor wie hy sy Heilige Gees uitstort en die Here dit bekragtig en my bevestig deur twee skrifte. Hy het vir my Handelinge 10:44 tot 48 gegee waar mense die Heilige Gees ontvang het nog voor hulle gedoop is. En dan die ander skrif wat hy vir my gegee het was Handelinge 19 vers 1 tot 7. Daardie mense, daar was hulle klaar gedoop, maar hulle het nooit die Heilige Gees ontvang nie. En toe Petrus by hulle uitkom en hy vra het jy het jy die Heilige Gees het jy die Heilige Gees ontvang? Toe sê hulle, "Wie weet dit? Ons het dan nog nooit van hom gehoor nie." En hy het gebid vir hulle, die hande opgelê, en hulle het die Heilige Gees ontvang. So punt nommer 1, jy jy hoor nie die stem van God nie want jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Punt nommer 2, Deur jou sondes, jy is so verstrik in sondes dat daarde oop is. Dit is 'n om sondes. Sondes maak 'n muur tussen jou en die Here. En waar die deure oop is, kan nie die Heilige Gees vir ons sê of die, of die deure oop is deur jou of deur jou bloedlyne. Die Here wys dit, die Heilige Gees wys dit vir ons uit as ons bevryding doen hier buite kan. So jou sondes kan 'n muur tussen jou en en die Vader dat jy sy stem nie hoor nie. En dan kom met 3 is waar die Heilige waar, waar waar Satan kom en hy kom steel jou seënings weg. Hy kom steel jou weg en as jy nie weet om dit op te eis nie, gaan jy sit en jy gaan sit en terwyl jy in daai gat sit, wat jy hier rondhardloop sonder geweer, sonder 'n lig in die donker, gaan Satan jou uitlag. Hy lag jou uit want jy vat nie autoriteit op met die gees van God wat binne jou lewe. Onthou jy lewe in in die Vader, die Vader lewe in jou. Maar dis hoe kom ek vandag sê die woord sê my skaape sal die herder se stem kan hoor. Dis baie baie belangrik dat jy de, elke visioen, elke droom, elke boodskap wat hier buite kan rondstieel, watter voice notes en of dit 'n video op Facebook is Ek sê vandag vir julle, julle moet dit met die Heilige Gees kan bekragtig en bevestig want dis hoe jy gaan weet wat die waarheid is, in natuurlik in gees en nie in vlees nie. Ek wil vandag vir julle sê, julle is baie baie welkom om om deel te word van staan op vir Jesus op die Facebookblad en en uh, te kom deelneem aan ons gesprekke. Vir my gaan dit op 'n of ander van die dag, jy weet wat? Die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe. Dis nie vir ons om te besluit wie is reg en wie is verkeerd nie, maar ek kan vandag vir jou sê dat jy wil die stem van God. Weet jy wat? As jy nie die stem van die Heilige Gees kan hoor nie, weet jy hoe baie mense werk, ek wat na my toe kom, dat kom sit hulle hier by my. Kinder van die Here wat lief is vir die Heilige Gees, wat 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 hulle Bybels lees, wat aande bid, dan kom sit hulle by my. Dan vra ek vir hulle, okay, luister hier, sou jy 'n verhouding met die Here, wat, wat sê die Heilige Gees? Dan weet ek klaar my hart, hierdie mense kan nie die stem van God hoor nie. Dan sê hulle maar kort, ek het nie daai verhouding met die Heilige Gees nie. En dit is die probleem, hulle kan nie God se stem hoor nie. Dan sê ek vir hulle, dis nou presies waar die probleem lê. Weet jy wat, jy moet maar kan glo en dit wat jy glo en dit wat jy aanbid, moet jy daarmee 'n verhouding mee kan hê. Wat help dit jy aanbid God die Vader, Seun en Heilige Gees en Jesus Christus is jou koning, maar jy het absoluut geen verhouding met die Here nie. Dit is 'n probleem. Op die ouene van die dag kan jy jou Bybel vat en jy kan hom amper in die asblik gooi want hy beteken nik vir jou nie. Want op die ouene van die dag jy moet die Bybel in praktyk in jou lewe kan heersit. Jy moet God met mond en hart kan dien. Dit wat in die Bybel staan, moet jy gelei word en jy moet kan kan luister wat die Bybel vir jou sê. Jy moet kan Krotse sy stelsel moet kan oop wees jy moet met die Here kan praat my liewe broer en suster Ek kom vandag, ek maak ek, ek ek maak hierdie boodskap omdat ek bekommerd is hier buite, omdat mense rondom hartkoep in gelei word aan hulle neuse en op dat hulle mislei word. Moenie laat een persoon, een dominee, pastoor, lera, priester, profeet vandag vir jou sê, nie nie almal kan God se stem hoor nie. Jesus Christus het gesterf. Hy het die vloek aan die kruis geworsel dat ons elke seën en belofte kan ontvang en jy moet onthou, dieselfde gees wat Jesus Christus ontvang het, die Heilige Gees Jy ontvang daai gees. Paulus, Petrus, Stefanus, Filippus, Jakobus, hulle almal het daai gees ontvang. Jy ontvang ook daai gees. Jesus het nie om 'n tafel gaan sit en gesê Callie, hy Piet, hy Ben, wat sê God daar vir my nie. Nare is in die Bybel, sal jy dit kry nie. Inselfs hy het Jesus het nie om 'n tafel gesit en sê hy Mari, hy Nelly, hey, hy wat sê God daar vir my nie. Nooit. Dit Jesus is ons rolmodel. Dit het nooit gebeur. Nie. Jesus het direk met die Vader kontak gehad. Hy lewe fardie farde lewe met hom deur die, die krag van die Heilige Gees en dit is die Gees wat die werk deur Jesus doen wat vir hom nie lyding gee om te praat wat hy van die Gees af ontvang het en dit is ons rolmodel weet jy wat nê nee? jy moet mense moet oppas om te luister na ander en nie na God nie en dis hoekom daar waar jou stem stil is nader tot God en hy sal homself laat vind hier jy die, die, die woord sê ook soek alle eer die koninkryk van God op en die res sal vir jou gegee word ek doen 'n 'n beroep op elke liewe persoon wat vandag na my na hierdie boodskap luister of jy nou wit is of jy bruin is of jy swart is om die aangesig van God te gaan opsoek. Nie net in visioene drome nie. Jy moet kan met God praat. Jy moet met die Here 'n geestelike verhouding in Gees kan hê. Want terwyl jy nie God se stem hoor nie, het Satan jou, hy beheer, hy jy jy kom nie by jou roeping uit wat hy jou opgeroep het in 1 Korintiërs 12:12 tot 31, jy is deel van die een liggaam van Christus en God het jou seën met geestelike gawes in 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Jy met daai gawes, daai talente, daai gawes wat God vir jou gegee het, het hy vir jou gegee met 'n doel en met 'n rede. En hoe moet die Here jou opdrag? Hoe moet die Here jou uitstuur om sy werk hier buite te doen as jy dan nie eer die Here se stem kan hoor nie? En dit is daar waar hordes miljoene Christene se probleme lê. Ek is Kurt Jordan. Ek is van staan op vir Jesus en enige navraag is julle meer as welkom op, op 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 Facebook op te kom. Ek werk ek opereer van Facebook af en julle is meer as welkom om met my daar in kontak te in kontak te tree. Ek bid vandag en ek vra dat almal kalm en rustig sal raak. Onthou Daar rus 'n vloek in die, in die Bybelse tyd voor Jesus Christus gekom het. As jy in die naam van die Here gespreek het of sy naam is gebruik het, uh, Deuteronomium 18:20 was jy met die dood gestraf. Die Here hou niks daarvan as jy in die naam van die Here praat en hy het jou nie opdrag gegee nie om nie waar sê as jy niks anders as 'n valse profeet nie en Satan klaar jou bo aan in God se troonkamer vir ongehoorsaamheid. Ek pleit vandag dat almal rustig sal raak en beter ondersoek sal doen en en by God be uh, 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 bekragtig die die woord sal bekragtig. Voel dit nie dit sal uitstuur. Baie dankie vir almal wat my boodskap geluister het. Mag die Here se seën daaroor wees en mag jy seker maak oor dit wat jy ontvang. Gaan toets die woord met die woord voor jy dit uitstuur na ander toe. Uh, mag die Here se seën en vrede oor elkeen wees. Dankie vir die tyd en vir, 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 vir dat jy na hierdie video geluister het in die kosbare naam van Jesus. Amen. Hallo almal. Um, ek groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. My naam is Ko